Ryland, wen ons vir ons op daar. Rarig dat jy nie die as seer maak nie, half vinniger. Dat hy gespoed is, dan kom hy by 6. Die wentelinge per sekond uit, ek begin nie goed deurbloei. Jy moet kans om mooi te spuit. Hy is leeggeloop en so is kans. Daar kom hy, hy spuit mooi. En 1, 2, 3. Right, ek moet 45 sekondes lang gooi. Ek het aan die ander kant in die casino, daar is pad hang nie. Hy het bietjie die waaier op daar. Die trap is hy daar. Ok. Die leiding op pad. Dit is op 23 sekondes. Erg sekondes. Dis nie mooi kan sê. 35. 40. 3, 2, 1, stop. Right, kom ons gaan kyk hoeveel het ons aan gevang. Ons moet 600 mol hier hê. En as ek ons so skat, is ons so op net oor die 500. Ons nog 'n klein bietjie die druk verhoog. Dankie.